Goeiemôre julle. Vanoggend lees ons uit Psalm 34 vers 5 tot 6 en dit sê die volgende: Ek het tot die Here gebid en hy het my geantwoord. Ja, daai begin is dalk net so mooi. Ek het tot die Here gebid en hy het my geantwoord. Maar dis nie waar ek gaan praat nie. En hy het my bevry van alles waarvoor ek bang is. Waarvoor is jy bang vandag? Wat is daai ding wat jy bang is voor vandag? Is dit dalk om vandag werk toe te gaan en jy weet, oef, dit is 'n groot dag, of dalk is dit te kyk na jou bankbalans en jy bang is vir jou bankbalans, of dalk is dit om iets in jou lewe waarvoor jy bang is. Hulle wat opsien na hom sal straal van vreugde. Op hulle gesigte sal daar geen skaamte wees nie. Dit waarvoor jy bang is vandag, weet dat God jou gaan antwoord en hy jou gaan bevry. En op die einde van die dag sal jou gesig straal van vreugde en dat daar geen skaamte sal wees nie. God is lief vir jou, God wil jou beskerm en God wil vir jou lewe gee. Gee jou bekommernisse oor na die Here en hy sal vir jou vrede gee. In Jesus se naam. Lekker dag julle. Thank you.